Leerders in graad 4 tot 9 se punte moet weer vanjaar aangepas word om hulle te help slaag. Dit is omdat die nagevolge van die COVID-19 pandemie kwansys steeds in skole gevoel word. Die langtermyn-effek hiervan is egter verrykend. Die kunstenaar Lorraine Loods het onlangs groot aandag getrek toe sy deur die bekende Hollywood-akteur Bruce Willis se dogter gevra is om 'n kunswerk van hom te maak. Sy het met ons oor die kunswerk gesels en ook wenke gedeel vir ander kunstenaars wat hulle passie 'n voltydse beroep wil maak. In meer as 10 jaar is die polisie so wat 90% van sy reserviste kwyt. Dit lyk egter nie of die polisie enige erns het om van die vaardige vrywilligers gebruik te maak nie. Ons het met voormalige reserviste hieroor gaan gesels. Is jy op soek na 'n skool vir jou sportiewe seun? Die webtuiste SA School Sports het weer hulle lys van top sportskole vir seuns bekend gemaak en daar is 'n hele paar Afrikaanse skole op die lys. Die Paralympiese medaljewenner Luzaan Kutsie het met Maroela Media gesels oor haar sprookiestroue met Jean-Ray Badenhorst, liefde vir atletiek en die dokumentêr oor haar lewe, 'n gids vir Luzaan. Lees dit alles hierdie naweek op Maroela Media.